In die naam van God die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Amen. Goeienaand, liewe gemeente, liewe luisteraars, almal van verskillende denominasies wat na ons luister tydens hierdie diens. Hierdie aanddiens noem ons die Witte Donderdag Diens. Dis die aand voor die kruisiging van Jesus Christus. Dis Donderdag aand voor Goeie Vrydag. Meer daaroor in ons boodskap later. Liewe gemeente, liewe vriende, jong mense, luisteraar, laat ons nou saam bid en ons sondebelydenis doen. Almagtige God, barmhartige Vader, ek arme, ellendige, sondige mens, bely voor U al my sondes en misdade, wat ek begaan het met gedagtes, woorde en werke, waarmee ek U ooit vertoorn en U straf vir tyd en ewigheid verdien het, maar ek is van harte spyt en 'n diepe berou daaroor. En ek bid U terwille van die onskuldige en bitter lyde en sterwe van U liewe Seun Jesus Christus, ons verlosser en redder, wees my arme sondige mens genadig en barmhartig. Vergewe my al my sondes en verleen my tot my verbetering die krag van U Gees. Here, ontferm U oor ons. Laat ons nou luister na die skriflesing wat vir ons voorgeskrywe is vir hierdie Witte Donderdag aand. En dit kom uit die Ou Testament, uit Eksodus hoofstuk 12 vers 1 tot 14. Eksodus 12. En so lees dit die opskrif in die 1953 vertaling, die instelling van die Paasfees. En die Here het met Moses en Aaron in Egipte land gespreek en gesê: hierdie maand moet vir julle die begin van die maande wees. Dit moet vir julle die eerste van die maande van die jaar wees. Spreek tot die hele vergadering van Israel en sê: op die 10de van hierdie maand moet hulle elkeen 'n lam neem, volgens die familie, 'n lam vir 'n huisgesin. Maar as 'n huisgesin te klein is vir 'n lam, dan moet hy en sy buurman wat die naaste aan sy huis is, dit neem volgens die sieletal, na wat elkeen gewoond is om te eet. Moet julle die getal op die lam bereken. Julle moet 'n lam hê sonder gebrek, 'n jaar oud rammetjie. Van die skape of van die bokke kan julle dit neem. En julle moet dit in bewaring hou tot die 14de dag van hierdie maand. En die hele vergadering van die gemeente van Israel moet dit slag teen die aand. En hulle moet van die bloed neem en dit stryk aan die 2 deurposte en aan die bo-drempel, aan die mense waarin hulle dit eet. En hulle moet die vleis in dieselfde nag eet. Oor die vuur gebraai, saam met ongesuurde brode, moet hulle dit met bitterkruie eet. Julle moet daarvan nie eet as dit rou is en as dit in watergaar gekook is nie, maar oor die vuur gebraai, die kop en pootjies saam met die binnegoed. Julle mag daar ook niks van laat oorbly tot die môre toe nie, maar wat daarvan tot die môre oorbly, moet julle met vuur verbrand, en so moet julle dit eet. Julle heupe moet omgord wees, julle skoene aan julle voete en julle staf in julle hand. Baie hastig moet julle dit eet. 'n Pasga van die Here is dit, want ek sal in hierdie nag deur Egipte land trek, en al die eerstgeborenes in Egipte land tref, van mense sowel as van diere,
en ek sal strafgerigte oefen aan al die gode van Egipte, ek die Here, maar die bloed sal vir julle 'n teken wees. Aan die huise waarin julle is, as ek die bloed sien, sal ek by julle verbygaan, en daar sal geen verderflike plaag onder julle wees, wanneer ek Egipte land tref nie. En hierdie dag moet vir julle 'n gedenkdag wees, en julle moet dit as 'n fees tot eer van die Here vier. Julle moet dit in julle geslagte as 'n ewige insetting vier. Hier eindig die skriflesing. Hieraan het ons die liefde erken, dat hy sy lewe vir ons afgelê het. Amen. Here, gee vir ons genade na u goedheid, en vergewe ons sondes na u groote barmhartigheid. Liewe gemeente, laat ons nou saam met die hele kerk op aarde ons christelike geloof bely. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die skepper van hemel en aarde. Ek glo in Jesus Christus, God se enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig, gestorwe en begrawe is, en neergedaal het na die doderyk en die hel, wat op die 3de dag opgestaan het uit die dode, opgevaar het na die hemele, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, vanwaar hy sal kom om te oordeel, die lewende en die dode. Ek glo in die Heilige Gees, een heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, aan die wederopstanding van die vlees en aan 'n ewige lewe. Amen. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons hemelse Vader en die troostvolle gemeenskap van die Heilige Gees wees met u almal. Amen. Liewe gemeente, liewe broers en susters, jong mense, kinders, ons teks vir hierdie aand, Witte Donderdag, is al reeds gelees uit die Ou Testament, Eksodus hoofstuk 12, en ons sal ons oordenking vers veral op vers 14 plaas, wat as volg lees. En hierdie dag moet vir julle 'n gedenkdag wees. En julle moet dit as 'n fees tot eer van die Here vier. Julle moet dit in julle geslagte as 'n ewige insetting vier. Ons tema op hierdie Witte Donderdag aand 2020 is God se heilsplanne, seëvier keer op keer. Ons as Christene dwars oor die wêreld, dwars oor hierdie planeet, noem hierdie dag en hierdie aand Witte Donderdag in Afrikaans. In Engels noem ons dit ook Maundy Thursday. Met ander woorde, dit is die voete was aand. Die Jode noem hierdie dag en aand die aand van die Pasgalam, soos ons dit gehoor het in Eksodus 12. Terwyl ons as Christene hierdie dag en hierdie aand sien as 'n baie heilige, met eer en stilte en somberheid, gaan die Jode hierdie dag binne met opgewondenheid, plesier en blydskap. Hulle groet mekaar, soos ons as Christene mekaar groet op Kersfees en Nuwe Jaar. Hulle groet mekaar in blydskap. Vanaand, alreeds die hele dag, dink die Jode met blydskap aan die Pasgalam se bloed in ou Egipteland van die ou farao's, toe God Jahweh hulle vrygemaak het. Tot vandag kom herinner Witte Donderdag ons
van die bloed van redding, die bloed van verlossing. Want ironies het Jesus Christus, die man van smarte, die lam van God, op Witte Donderdag aand alreeds verwys, met die brood en die beker in sy hande, na sy eie liggaam en na sy eie bloed. Hy het alreeds op Witte Donderdag verwys, dat hy sy lewe sou gee, vir redding en saligmaking. Sy bloed het gevloei, egte, ware reddingsbloed, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe kan hê, die ewige saligheid en die ewige verlossing kan beerwe. Witte Donderdag is ons Paasfees van dankbaarheid, van blydskap en geloofsversekering. Witte Donderdag is ons Paasfees van bloed, redding en verlossingsbloed wat al klaar gevloei het. Dit is kant en klaar afgehandel. Vandag kan ons terugkyk in dankbaarheid. En ons kan terugkyk in waardering. Selfs in verwondering kan ons terugkyk na God se groot wonderwerk wat plaasgevind het in die Paaslam se reddingsbloed in ou Egipte van die farao's, maar veral, ja, veral en meestal, wonder bo wonder, kyk ons na Jesus Christus se bloed aan die kruis, wat vir eens en vir altyd, vir ewig redding gebring het. Daardie donderdag aand, die Pasga aand, het Jesus Christus 'n nuwe verbond ingestel. Die brood en die beker met die wyn het hy in sy hande gehou met hierdie instellingswoorde. En dit deel die 3 evangelies van Matteus, Markus en Lukas ons mee. Neem en eet. Dit is my liggaam wat vir julle gebreek word. Neem en drink julle almal daaruit. Dit is my bloed, die bloed van die Nuwe Testament, wat vir julle uitgestort is, tot vergifnis van sondes. En elke keer, wanneer ons daardie brood eet, wanneer ons uit die beker uitdrink, dan verkondig ons in geloof en glo ons die geboorte, die lewe, die sterwe, die begrafnis, die opstanding van ons Here Jesus Christus, totdat hy weer kom. Liewe luisteraar, liewe broers en susters, liewe gemeente, God se plan het waar geword. En Witte Donderdag het dit vooraf gegaan. Jesus Christus het dit verstaan. Hy het dit aan sy disippels bekend gemaak. Hy het dit aan sy kerk bekend gemaak en hy los die kerk, die Christene met hierdie boodskap. God se heilsplanne slag altyd. God kan enige situasie gebruik om sy doel te bereik. Witte Donderdag herinner ons aan die mooiste van alles. God verlaat nooit sy kinders nie. Jesus Christus verlaat nooit sy kerk. Hy verlaat nooit sy gemeente, sy volgelinge, sy gelowige navolgers. Al is hulle ook nou beperk. Al sit u ook nou daar in u huis, in u kamer, in u voertuig, of waar ook al, Jesus Christus is saam met u. Lockdown beteken, inperking of beperking beteken, saam met Christus. Ja, ons is wel in ons beperkingstydperk, maar Christus is saam met ons. En hy bly met ons, soos ons hoor, God se plan
Sy heilsplanne slaag altyd. God weet al wat sy plan is. En Jesus Christus verseker ons deur die nagmaalbrood en die nagmaalwyn. Amen. Die vrede van God wat alle verstand te bowe gaan, sal u harte en u gedagtes bewaar tot op die dag wanneer Christus Jesus weerkom. Amen. Liewe gemeente, liewe luisteraars, ter voorbereiding van die Heilige Nagmaal, sing ons almal saam gesang 176 uit die Laudate gesangboek. Breek my die lewensbrood, dierbare Heer. Onze Here Jesus Christus, in die nag toe hy verraai is, het hy die brood geneem, en nadat hy gedank het, gee hy dit aan sy disippels en sê, neem en eet, dit is my liggaam wat vir julle gegee en gebreek word, tot vergifnis van sondes, doen dit so dikwels tot my gedagtenis. Amen. Net so het onze Here Christus die beker na die maaltyd geneem, en nadat hy gedank het, gee hy dit aan hulle en sê, neem en drink julle almal daaruit. Hierdie beker is die Nuwe Testament van my bloed, wat vir julle en vir baie ander uitgestort word, tot vergifnis van sondes. Doen dit so dikwels wanneer julle daaruit drink, tot my gedagtenis. Amen. Liewe gemeente van die Here, kom nou tot die Heilige Nagmaal, die heilige liggaam en die bloed, deur die brood en die beker van ons Here Christus, smaak en sien dat ons Here vriendelik is en dat hy goed is. Amen.
Neem en eet. Dit is die ware liggaam van ons Here Christus, vir u gegee tot vergifnis van sondes. Amen. Neem en drink. Dit is die ware bloed van ons Here Christus, vir u gegee tot vergifnis van sondes. Amen. Liewe gemeente van die Here, broers en susters, die profeet Jesaja sê, die wat op die Here wag, kry nuwe krag. Hulle vaar op met vleuels soos die arende. Hulle hardloop en word nie moeg nie. Hulle wandel en word nie mat nie. Bly in hierdie geloof van die Here, totdat die Here weer kom. Amen. Liewe gemeente, nou nooi ek u om te staan en laat ons saam bid. Die Here dank. Almagtige, barmhartige, liefdevolle, getroue hemelse God en Vader, Vader van ons Here Jesus Christus, ons kom sê vir u baie, baie dankie vir u liefde en dat u saam met ons nog is. En besonders in hierdie tyd. Here, ons kom sê vir u baie dankie, dat ons nou hierdie aand in u groot genade kan herdenk en vier, toe u die groot redding gedoen het aan u volk, toe die plaag van die dood by hulle huise verbygegaan het, hulle families, ouers en kinders, hulle naastes, toe u genadiglik die bloed van die onskuldige lam raak gesien het, en hulle in gehoorsaamheid geluister het na u. Here, so dank ons u dan ook, dat Jesus Christus in die tussentyd gekom het, en dat Jesus Christus vir ons kom gesterf het as daardie offerlam, die onskuldige een, wat al ons smarte, al ons skulde en sonde, soos die profeet Jesaja sê, op hom geneem het, en dat hy dit vir ewig op die houtkruis genaal het. Dankie vir hierdie nag, hierdie Witte Donderdag aand, waarin hy ook die smarte alreeds voorspel het, en sy navolgers gelei het. Here, gee dan, dat ons weer as 'n gemeente na u huis, die aanbiddingshuis, sal kan opdaag. Maar Here, leer ons ook nou daar waar ons is, as gesinne, as families, as enkelinge, in ons woonhuise, of waar ons ook al is, dat ons steeds sal weet, u is saam met ons, dat u ons nog altyd nie verlaat het nie, en dat u saam met ons sal wees. Seën ons oor hierdie Paasnaweek. Here, bewaar ons teen die siekte COVID-19. Ontferm u oor ons. Bly met elke bejaarde, elke jong mens, elke middeljarige, en alles wat ons nog vir u wil vra. Sluit ons nou in die gebed wat u ons geleer het. Onse Vader, wat in die hemele is, laat u naam geheilig word, laat u koninkryk kom, laat u wil geskied, soos in die hemele, net so ook op die aarde. Gee ons vandag ons daglikse brood, en vergewe ons ons skulde, soos ons ook ons skuldenaars vergewe. En lei ons nie in versoekinge nie, maar verlos ons van die bose, want aan u behoort die koninkryk en die krag, en die heerlikheid tot in ewigheid. Amen.
Ontvang nou die seën van die Here, geliefdes, en gaan dan hierdie Paasnaweek saam met hom. Die Here seën u en behoed u. Die Here laat sy aangesig oor u skyn en wees u genadig en barmhartig. Die Here verhef sy aangesig oor u en skenk aan u sy ewige vrede van nou af tot in ewigheid. Amen. Goeienaand, liewe gemeente, vriende. Die Here seën u deur hierdie nag. Totsiens.